Jy kan eerder 'n tattoo op jou paramangwai sit, maar Wilmien de Lange sal nie daarvoor val nie. Bel hy nou. Bel hy. Kan ons almal net 'n bietjie lewe kry? Kom ons wys dat dit vir ons lekker is om te lewe. Die oortjies het maar van vroegs af dingetjies opgetel. Vang haar, ek vra jou mooi. Ek wil harder as die ander kinders. Doen Ek het nie- gewone man kry is salaris. My siel was baie happy daar. Die klere, die kostuums, die make-up, die rehearsal. Natuurlik wou ek ook gehad het myne moes die grootste wees. Die drie girls op die pool noodle. So let's lean Energy back. wise, ja. Jy sien Emil, ek het baie lanklaas aan hierdie goed gedink. Testing, testing. 1 2 1 2. 1 2 op 2 op 2. Werk hierdie ding. Bel hy nou. Bel hy. Are we recording? Are we going? Oh. Oh, here we are. Hello, Mandri Sutherland. Hallo Emil. How are you? Hallo Emil. Hi. Welkom hier Dis wel by die Origins. dis baie mooi hierso. Jy het regtig ja, dis bitter mooi hierso. Dankie dat jy my gevra het om met jou te kom gesels. Okay. Ja. Yeah, of course. Ek is bly jy het besluit om Ek ons wou om te vanoggend- kom kuier. Ek wou gister laat weet het dalk, maar toe besef ek. Regtig? Ja, presies. Maar toe dink ek net waaroor gaan ek nou praat? Of wat wil jy my nou oor uitvra? Oh. Ek het jy tyd? Ek het tyd, maar ja, ek het maar ek is hier, so ek wil net weet jy moet weet ek wil graag hier wees en Okay. ja. Dis lekker om vir jou te sien. Hoe was die pad hiernatoe? Rolf? Nee. So ver, nee. Ja, maar ek dink mens dit voel ver, maar 30 minute gaan nogal vinnig verby. Ek het lekker musiek geluister. Is dit, ja. Het is soms 'n vreemde ding dat ek weet nie of dit net 'n Afrikaanse ding is of dit 'n Suid-Afrikaanse ding is wat ons altyd so small talk en hoe was die pad? Was dit besig? Dit is net man, ja. Maar ek kyk nogal, dis vir my lekker om te ry. Ek Is love, dit? ja. Maar jy ry mos skooter ook, Ek doen. maar nou ek nie het, ver nie. Nee, maar op die oomblik staan die skooter in die garage want ek het mos nie eintlik 'n lisensie nie, so ek ry al jare sonder 'n lisensie. Ai. Dit was dit op die lig gesien. Nee, ek spot sommer net nie regtig nie. Nee, maar jy het 'n learners. Nee, ek het 'n learners, O ja, maar maar dan- ek voel net Ja, ja, dan kom ons sal net daai heeltemal, maar ek ry nie op die oomblik. Ek het wel vir my ek het 'n skopskooter. 'n skopskooter. Ek het 'n skopskooter by Kersvader gekry en dit is my absolute lewe. Ek love it. Wat is 'n skopskooter? 'n skopskooter met 'n waarmee jy skop. Het hy o, moet ja, jy hom soos 'n- skop? Ja, jy moet Of skop jy hom een keer en dan gat hy? Wel, jy hang af hoe vinnig jy wil gaan. Maar ek So ry geen nou elektriese Nee. Nee, skop. Nee, skop. My God, ek het ek ek gaan het skopskooter saam. ek het een as 'n myne kind. van kind. Ja, Ja. as 'n kind, dit is juist hoekom ek het nou weer gekry. O, Dis ek het fucking myne lekker. van toe af nog. Wat het jy? 'n Ek Lekker het dit een. is- Ja, hy is soos moerse. I mean, hy hou nog Hoe steeds. het jy nog steeds jou skooter? Ek weet Deur die trek en die Ja. Ja, die ding, dit is die weirdste ding toe my ma het trek uit Johannesburg uit toe. Ek kom die skooter uit en ek so of okay, nee, gaan hy dit toe kom hy in die Kaap uit. Dan is hier jou skooter. Ek sê, hoekom het dit saamgekom? Maar nou is ek bly. No, it's a sign. Ek dink regtig daar soos ek voel baie gelukkiger deesdae vandat ek weer skoot. Okay. Ja. En mens rollerblade ook mos. Nie meer. Ek het, maar ek moet nog Nou, dis skerp. is op my lysie vir hierdie jaar. Nog baie graag, ja. So, Mandri, kom ons begin by die begin. Wat Wat is jou kan jy What is your earliest childhood memory? Het jy? Kan jy iets onthou? Wanneer hoe oud dink jy is dit wat 'n mens actually goed begin onthou? Jogg, dis 'n baie goeie vraag. Ek weet nie, maar as ek nou my oë toe maak en Wat sien jy? Maar dis ook interessant hoe memory werk, I guess, wat ook al trigger, so. Ek het nogal vanoggend baie actually aan tye by my ouma gedink. En ja, speeltye. Goeie tye. Waar het jou ouma gebly? In Standerton, in Kampversingelstraat. Wat? Kampversingel 25, Uitsa. die huis met die granaatboom. Jog, ja nee, daar het ons baie lekker kaskar gery en het was so een pad wat so af was. So daar was lekker jolle. Okay. Ja. So jy sê dis van jou earliest childhood memories. Ja, ek dink so, want daar, ja, ek het groot geword in Standerton, so daar voel vir my. Ek dink daar was baie dinge wat daar gebeur het. Ja, of, ja, grootword dinge, speel en eienaars. Ja, alles het so of daar gebeur. Kaskarry, afval en jou nerve Ja, en ek afskuur. onthou dit het so koud geword, want ons in die oggend in die winter het ons die ys uit die visdammetjies gehaal. Ons hande so gebrand mos. Ja. Sit dit so vas. Sit dit so vas. Ja. Gaan jy in huis toe en dan so 'n lekker Standerton. mieliepap met kleursel in. Met kleursel in. Ja, dit was die lekkerste. Wat 'n kleur het jou? Nee, wat ook al ouma dan nou besluit het wat is die pap se kleur vir die oggend. Groen. Groen, pink, blou. Oh my word. Ja. Ek het ook mieliepap as kind geëet. En matabella. O, matabella Was so pap, lekker. so lekker. My ouma het die mieliepap Ek mis dit. gegooi en dan het sy soos 'n laag Pronutro bo dit gegooi. En dan soos van daai, dit was gekleurde suiker. So ook. Dit was soos pudding vir breakfast. So baie suiker. Was so lekker. Ja, jog, maar ons is grootgemaak op suiker. En ons is actually okay. I know. I know. Suiker so sleg. Ons is nie, Maar dis nou nie 'n dietitian podcast. Nee, maar net ek Nou en weer bedoel, ja, earliest Vaderhoed. memories was suiker. Ja, Of net soos, ja, dit was ek was nogal so 'n Baie. probleem met suiker, soos hulle het soos, want ek weet nie of jy ooit Simbamba as kind geluister het, was op RSG. Ek het net gesing, maar O ja, nie geweet wat dit Simbamba. Dit was 'n kinderprogram, maar dit het 10 uur in die oggend begin en ek wou net sweets eet van die begin van die dag af. So het hulle gesê eers na Simbamba. So Mag jy begin sweets eet. So dan as Simbamba begin speel, dan sleep ek al die stoel na die sweetskas toe, dan sit ek op die stoel by die sweetskas en wag tot Simbamba verby is en dan is ek soos, okay. Ja. So Standerton ook laerskool? Standerton, so Standerton gebore en daar by die kleuterskool gewees, by Maranti Kleuterskool. Maranti. En dan was ek in die middag by my Soos die ouma. hout. Oh, lekker. Ja, en dan sy ons nou kom haal. Maar toe laerskool het ons is my maag. Jene. Jy het nou honger geword Ons vir gaan daai net gou hier deur mieliepap. die childhood. Stap saam met my. Toe is ons Kriel toe. Kriel Park Laerskool. Waar's Kriel? Kriel is so halfuur se ry van Standerton af of eintlik 'n uur, naby Secunda. Is alles in Mpumalanga. Dis naby Kriel kragstasie. Dis baie naby aan, ja, Dis Witbank interessant. en Ek het ook nogals baie kinderjare in daai Bethal. area. Want my ouma hulle het 'n plaas gehad op Val O, naby Standerton. O, wow. Ja, ek So, ken verval. Baie Standerton gaan vir die Van Dissies en dan Dit was die papegaaiings. beste. Oeg, die Van Dissies, ja. Och ja, my oupa het my ook altyd gevat. Dis so, ja, dit was die beste. Ja, dis 'n plek of 'n streek wat nie soveel aandag kry. Obviously, soos Kaap of Wes-Kaap Sjoe, nie. nee, maar dit is, Maar dit is sonder om nou daarin te gaan, maar dis baie rof. Is dit? Ja, dis dit Uitgegaan, ja. ja, verskriklik. Ja, dis jammer. Ek onthou as 'n kind het ek vir ouma gesê ek wil so graag as ek eendag groot is in Standerton gaan bly en ek kan nie glo ek het dit gesê nie. Ja, dis rof daar. Ja. Dis jammer. Ja, dit is jammer. So is Dis nice baie dat ons daai jammer. share kind of. Is goeie dae gewees in Sal jy sê Standerton. dat 'n estetika van Die plek waar jy groot word. I mean, ek sien altyd baie soos droë gras, soos skakerings van bruin en die blou lug en goeters. Dink jy dit beïnvloed jou? Omdat jy as kind obviously so malleable is, so jy, ja, dat dit jou Ek dink dit doen, soos ek weet in Standerton of in die Hoëveld, die kosmosse. Die kosmosse langs die pad. Dis een van my favourite goed. Ek mis dit so. Ja, Dis dis net nie amper regtig iets waarvan nie. ek dink daaroor, maar ek vergeet daarvan. Maar ja, nee, ek dink dit moes definitief op 'n manier. Ek kan nie consciously nou dink aan hoe dit my shape nie, maar dit moet tog iewers, ek onthou net die koue was vir my verskriklik erg. Soos die temperatuur, ja, daai Standerton koue. Dit is 'n snerpende koue wat jou vingers afkou, jou tone, dit trek in jou gebeendere in. En tot vandag toe is ek nogal, ek is baie bang vir koud kry. Is nie vir my lekker nie. Self. Nee, dit maak my kwaad. Ja, dit is Maak my so ongemaklik. So jy sal eerder warm kry as Oeg ja, koud. Gee vir my, ek sit vir 'n tropiese streek. Ja, Ja. ek is met jou. Reënwoud. Laat daar mis, warm mist. Ja, My dit is my sprei. ergste van die winter is al die klere wat jy moet heeltyd aantrek. Ja nee, ek Layers and layers. On top of all the layers. En waar sou jy sê, dink jy het jou 'n prikkel begin vir soos, hoe sal ek sê, want speel het baie daarmee te doen, maar so vir die interest in performing, is dit iets wat jy as kind gedoen Daai het, het ding jy boggle my kop so baie en ek is so dankbaar, want ek het bietjie deur fotoalbums gegaan en toe het ek foto's gekry van my as 'n dogtertjie waar ek baie lief was vir opdres. So in my ma se hakskoene of met 'n lipstick of so. Ek is nie seker waar daai, maar dit is al van baie vroegs af. En ek dink dit kom ook seker maar my ma, weet, met baie lekker gespeel met ouma, met dis iewers aangewakker, maar ek Niggies, dink tog neefies. mens is, nee, nie waarvan ek weet nie. My oupa was 'n storieverteller, my oupa Connie aan my pa se kant. Hy was altyd lief vir 'n grap en die lekkerste humorsin gehad. Maar ek onthou nie so baie van dit nie, maar ek weet net ons was baie toegelaat om te speel, so Nice. En meestal, so jy was meestal op jou eie as kind, soos daar was dan groter mense, maar jy was of die enigste kind. Ja, ek dink so. Ek was, maar daar was, my ouma het ook na kinders gekyk, so ons was baie Ek was enigste kind, maar ek was nie alleen nie. Ja, dus Ek was maar altyd tussen die groot mense of onder die tafel. Ek dink ek was baie betrokke nogal by, I was never left alone. So hierdie oortjies het maar van vroegs af dingetjies opgetel. Ek dink as ek kyk, as ek hoe observerend ek nou is, dink ek as kind was ek seker ook maar baie nuuskierig, baie hardkoppig en oeg ja, en my eie wil gehad. En ons het, maar nou dink ek dadelik aan Georgie. Georgie het my ook help grootmaak. Was my ander moeder en Georgina het, dink ek, ook 'n groot invloed gehad. Ek het baie vir haar opgetree. Sommer al vroeg Chris de Burgh gesing, uit die Bybel gelees, Dana Winner. Ja nee, ek was baie lief vir, dit was so in die, seker toe ons Kriel toe getrek het. Daar was ook nog so laerskooltyd, graad R. Ja. Wat So se nou jaar is dit? Wat se jaar is jy? Ek is nou, aarde ag help, geplaas? gaan net 'n bietjie. Ek is nou 32, As ek so nou mag gebore in sê. 1993, so plus wat? Okay, 93. Ja. Daar so rond. Ja, so Ja, so late kom ons 90s, early 2000s. 6, nee, nie 6, bietjie ouer, soos 98. 93 gebore. Ja. Okay, ja. Okay, jenne. Ja. En 1993 baby. I say. Okay. Millennial. Millennial. Ja. En toe op laerskool goed is daai Stedford en daai goedjies begin. Ons het ook so ding gehad. Natuurlik in die koor gesing. Ek onthou, oeg ja, daai was sulke goeie memories in die massakoor ook. Ek onthou dan kom ons ook mos verskriklik hard sing. Ek het altyd hierdie behoefte gehad om, dink ek het nogal hard gesing. Ek wou harder as die ander kinders. Hoekom dink jy is dit? Ek dink ek was net so lief vir sing. Dit was vir my so lekker. En ook net, weet, net so half om te gaan, kan ons almal net 'n bietjie lewe kry. Kom ons wys dat dit vir ons lekker is om te lewe of net maybe that was just a way of Plesier. expressing. Loof hom met die trom. Sit in. Ja, ek was baie maar ja, so koor gesing en ons het gimnastrade gehad. Ek weet nie of is dit? enige iemand weet wat dit is nie. Gimnastrade was 'n tipe van 'n cheerleading, but a slow dance cheerleading vibe. So jy het ook pompoms gehad. O nee, jy het nie pompoms. Het ons pompoms gehad? Ek dink nie so nie, maar dit was baie static bewegings, maar amper ook bietjie trompoppie. So 'n mix van trompoppie, slow dance, gimnastiek vibes. Moes jy cartwheels en sulke gedoen? Nee, ons was baie onder, baie bo. Ek wonder of ek nie nou dink dit was nie dieselfde ding nie, want ons het ook trompoppies gehad. Of ons het, ja, ek onthou spesifiek hoe ons op "Oh Mickey, you're so fine" gedans het met pompoms wat ons gemaak het uit Sparsakke. Aande omgeknip aan die blerrie pompoms. Natuurlik wou ek ook gehad het myne moes die grootste wees. Oh, Okay, ja, fun. sure. Gimnastrade. Gimnastrade. Genade. Okay, but it says it. Is dit 'n Malanga ding? Dit is seker maar 'n Malanga ding. Ja, so het was maar altyd betrokke by waar daar nou ook betrokke te gewees het waar jy kon wees. Skolierpatrollie, dit was ook O, seker ja. maar performance op sy eie. O, en ek onthou graad 1. O, was daar 'n ons het 'n Barbie Girl konsert gehad en that was a big moment for me. Ek onthou ons het ook by een of ander tannie, ek onthou ek het so sequins boob tubie gehad met so 'n rokkie met pers vloef en baie glitter. Baie glitter. Glitter rekkie met sulke vere. Daai was 'n groot moment en dan het ons ook in graad 4 Sewende Laan opgevoer. Okay, wag. Okay, so Kom there's ons a lot actually. Want ek was soos, ek weet nie eintlik waar Kom ons begin by Barbie show. Wat was die Barbie show? Was dit jy wat Daar was net "Hi, wanna go for a ride?" Oh, Sure, op Ken, die liedjie. dit was net op Soos die 'n liedjie. revue. Seker maar 'n bietjie van 'n revue. Yes, revue was groot daar Ja, in die maar dit was nou ook net ons, of was dit net ons graad wat Barbie Girl was? Okay. Ja. Ja. Ja, big big moment. Soos as jy was 'n Barbie girl en dan moves en al daai. Baie, ja, moves. Okay. Ken was al Ken. Daar was Kens gewees. Ek wonder nou wie was my Ken? O, ek dink dit was Llewellyn. Okay. Hy was regtig, hy was 'n Ken. Oh. Ja. Hy was so cute, Dit ja, help. klein Llewellyn. Okay, en toe nou Sewende Laan. En toe Wat is Sewende die? Laan. Wat is dit? Ek onthou ek was Willemien, O, en ek wie was onthou dit nou weer, Nina Swart se Nina karakter? Swart, en ek onthou daar was 'n moment waar ek net gegaan het. Hoe onthou mens hierdie goed? Maar wat, want Wilmien de Lange sal nie daarvoor val nie. Jy kan eerder 'n tattoo op jou paramangwai verf of sit, maar Wilmien de Lange sal nie daarvoor val nie. Fuck, is dit die hele line? Dit was die hele, maar sy het dit gesê dit was 'n actual line. Okay, en so was 'n play. Ja, ons het 'n play, ons het Sewende Laan. Dink ek het nog footage van dit, maar ek onthou net, maar Wilmien de Lange sal nie daarvoor val nie. Maar wat is die line voor dit van Paramagwai? Wat? Jy kan eerder 'n tattoo op jou paramangwai sit, maar Wilmien de Lange sal nie daarvoor val nie. Ek het nou 'n hele paar keer gedoen. Ek gaan nie vir jou vra wat 'n Maar dit, Paramagwai is. nee, want ek ook nie, but that was Wow, okay, en wie was almal En daar? ook maar ook goed Soos gesing soos Hillside. Dit was 'n whole O, daar was Hillside. musiek ook. Daar was en ek onthou ook daai song nou die dag toe dink ek hoe nie problematies nie, maar ook saam bly, saam slaap en kind kry is die verloop van die lewe, so lyk dit my, maar jy sal swaar kry. Maar vir my sal jy nie kry. Ja, saam bly. Genade. Vir graad 4 kinders. Vir graad 4 kinders, maar that was like part of the melody. Saam bly, saam slaap en kind kry. Ja, dis daai goed dit Dis nou wat? 2 2000. Dis nou Vroeg 2000. Ja. Ja, sien. Shame, maar I mean, it was Maar toe was Blackie Seven Swart. obviously ook like big news. Ja. Wie, Blackie? Nee. O, Sewende Laan. O, Sewende Laan. Is Ja, Blackie nee, net Swart, is dit Blackie Swart Ek dink se aan song. Valiant Swart. Ja, daar was ook 'n Blackie Swart. Okay. Jy sien, Emil, ek het baie lanklaas aan hierdie goed gedink. Ek is so bly jy Maar deel dis so dit. is interessant hoe hoe mense onthou. Ja, dit is vir my baie interessant om te sien hoe goeders mense shape en hoe Blackie Swart my nou so baie geshape. So wat daar nou Seker. soos 'n Hilda en 'n Oubaas. Daar was Hilda, Oubaas, maar ek onthou daar was en wie was en Daisy. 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 My Daisy, wie was Daisy? Laurinet en Alicia onthou ek, ons was beste maatjies. Ons was seker nou maar Girls van Daisy, die Op die girls. Koffie. Ja, ek wonder wie was Die waitresses. Felicity. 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 Ja. Charmaine. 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 Reynou. Ja. Waar is Sure, Reynou Reynou later Ek het nou die dag gedink Reynou was daarom maar baie wel af vir 'n skrywer. Reynou. O, Reynou. hy was die skrywer, ja. Ja. Wat het hy geskryf? Mills and Boons. Ja. Super C. Super C. Jy onthou hierdie goed. Nee, Baie ek goed. het sommer net gedink aan Susan Koetser. Ek sien sy het nou 'n nuwe boek uit, Super C. O, dit is daai tannie van die Ouros vir die siel. Interessant. O, ek moenie ys kou nie. Dis my slegste. Oh, dit is vir jou lekker. Ek weet nie. Ek kou net ys. Hoekom mens moet dit nie doen nie, nee. Mens doen dit gewoonlik as jy dalk by 'n partytjie is en jy is angstig. Dan doen ek dit. Gee my iets om te doen nou dat ek ook nou nie meer rook nie. Weer oor praat. Ag, wat is daar nou om oor dit te Te sê? sê. Nou, rook. Nee, ek dink there's a lot to say about it. Dit is net wat 'n ewel. Love it. Het dit gelove, maar kan net nie meer. Is jy 'n vaper? Ja, ek was 'n vaper. Ek was 'n vaper, maar dit het nie lekker Ja, gelyk onthou, nie. ja. It was a weird, maar die woes was okay. That was like sophisticated and cute, maar Maar nou glad nie meer nie. Nee. Nice. Want daai goed maak mense angstig Nee, ook. en is net ook, ja, I don't know, it's a pacifier. It's such a pacifier. O ja. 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 Ja, miskien is my ys. Ag, en ek dink ons het nou al vir lank genoeg gerook, maar I mean, nou sê ek dit so, dit is maar ja, ek het nie en ek wil my premie afbring van my lewensversekering, want dit is mos hoër as jy rook. Ja. En kyk hier aan, kyk op die podcast gee ons nou vir jou Nee, absoluut. goeie raad, jy weet. Dit is so funny, want my adviseur het ek het opgehou, toe het ek weer begin, maar toe sê ek asseblief kan hulle die premie afsit, maar toe doen hulle 'n toets, toe het ek nou per ongeluk die naweek gevape. So toe is daar nou codeine in my bloed. En toe sê ek so half net vir my, "I just had a relapse." I know it sounds so hectic, maar toe het hy ook net vir my so half gegaan, "Maar as jy regtig wil ophou, sal jy." So ek soos, Oh, wow. "Okay, that was a bit hard." Thanks, Ja. lewensversekeraar. Maar ja, ek Ag, snyf nou my wiekstokkie. Ek mis maar altyd bietjie van 'n fixation nodig. Ja, maar gelukkig is daar nou nie 'n grandpa weer of so iets. Dis Nee. Nee, gelukkig nie. Ja. Alhoewel niks werk so lekker soos 'n grandpa nie. Is dit daai goed is gif? Dit is gif, maar ek het ja, nee, mens maar altyd in die huis hê, glo ek, vir daai. Is dit? Nee, ek het maar Regtig. net 'n ou paracetamol. Ja. Benadoekie. Nee, dit is wild. Boerekokain. My ouma het hierdie dit was nie grandpa nie, was KPP poeiers. Ek het in Wynand se episode ook het ons daaroor KPP. gepraat. Onthou jy dit? Dit was Nee. so rooi KPP poeiers. Dit was Is dit in basically 'n maar is dit in grandpa. 'n bysietjie? Nee, dit was daai sakkies soos wat deur die Nee. grandpa. Dan vou jy hom so oop en dan Jogg, ek onthou nie nou nie, nee. Ja, anyway. So toe is ons nou in Kriel op die laerskool. Toe is ons in Kriel op die laerskool. Het sy nou ingeskryf vir die juffrou nou vir haar ingeskryf vir Eisteddfod? Eisteddford, oh, sy Eisteddford ingeskryf, ja, muskietejag gedoen. Jou Gediggie. vaar van AG Visser. Onthou jy? Van jou sal net 'n bloedkol bly hier op my kamermure. Oh, wow, ja. Deur jou vervlakste gonsery. Jy onthou dit nog. Zoom, zoom. Maar ek het ook die verkleermannetjie gedoen. Ja, ons het lekker Eisteddford gaan doen in Bethal, in die kerk het ons daar gaan optree. Dit was groot stories by JJ Swart, JJ Swart, dink ek. Okay. Maar ja, daar was heeltyd maar 'n kultuur ietsiekie. Ja. Ja. En dan nou op hoërskool? Waar toe? O, hoërskool toe, ja, hoërskool was eintlik die rede ek wou baie graag Hoërskool Ermelo toe gaan, omdat hulle so kultuur groot skool is. En ek dink daar was dit regtig waar dinge vlam gevat het. Ek het redenaars daar gedoen van graad 8 af tot matriek Dis ie. en ook gumboot danse en daar was Gumboot Ja, danse. Gumboot danse. Dit My was woord. huge. Ons was ook genooi om LA toe te gaan. Het toe nou nie die finansies gehad nie, maar dit was Met die op die gumboot kaarte. danse. Ja. Wow. Kan jy dit nog doen? Ja, ek kan. Ja. Wow. Nee, gumboots, like once a gumbootie, always a gumbootie. Soos Dit iets verlaat sê. jou nie. No, it's amazing. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Very Daai rhythmic. op, ja, die Big Brother CD was daar so. O ja, Ta ta die ta Big ta. Brother CD. Ja. Daar was mos Teenage Dirtbag. Ja, en Oh, dat was my. You and Me, Baby. Ain't nothing but But mammals. Do it like they do under Discover. Jo, Dit vat was 'n my groot terug. That was a big part of my growing up. Dit en Ja, want daai tyd was nog nie soos KTV. iPods en goed regtig nie. Nee. Eers toe ek soos Maar jy het 'n CD player gehad of Ja, en dan whatever CD jou ouers gekoop het of wat jy nou gesmeek het. That was the music en dit, daai ding is oor en oor en oor gespeel. So van gaan op die catalog op Apple Music en vandag luister ons iets anders, môre luister ons Nee, iets ons anders. luister elke dag Venga Boys. Soos my ma, hulle Dis het in die waar. kar, soos dink een van die karre het 'n 4 of 'n 6 CD changer Oh, gehad. oef, that's Dis nou baie, want dan kan die dis baie CD's. commitment ook, Maar na ruk ja. kan daai CD's bly dieselfde. Dan ja. Winner, dan kom Was het Steve Steve? verby, dan Steve Hofmeyer se Neil Diamond tribute. Bad Boys Blue. Ja. Ja. Maar hoërskool was baie lekker vir my en goed, ek was in die koshuis ook gewees. So Okay, op Standerton? Waar? Op Ermelo, Ermelo Hoërskool. O, Ermelo Hoërskool, jy is my trots. Dit was ons, ag, ja, daai is, joh, that's special times. Moeilike tye ook. Ja. Was dit moeilik om in die koshuis te wees? Ek dink dit was vir my moeilik en daai tyd was daar ook maar nog ontgroening gewees. So ons was Ja nee, jy het nie Ligtelik daarvan af. Nee, en ek wegkom. dink ook ek het wie ek is was ook, ek het myself nogal in goed gegooi, so hulle het baie op my nie op my gepik nie, maar ek dink, I don't say I asked for it, maar ek was nie skaam nie. My naam was, ek het byvoorbeeld die leeuloop gedoen. In een oomblik, ons moes baie keer ook van die matrieks goed opvoer, jy weet. En dan ja, en toe het ek my bynaam Simba gekry. Dit was my naam tot matriek. Can't wait to be king. Simba. Ja. En toe ja, toe, wat wil ek nou gesê het? So daar in my graad 10 jaar was dit die enigste operette van my hoërskoolloopbaan. En toe het ek die hoofrol gekry, wat so 'n groot moment vir my was, van Amazing. Stella. Ons het Cliff Richards se Summer Holiday opgevoer. En toe het ek ook daar al die ma gespeel. Die baie betrokke ma, very, and it was English and was like Oh, it was quite difficult, but Ek onthou Niels Klaasen het ons nog kom afrig. En ja, ek dink van daar af het ek 'n lekker proekie gekry van iets. My siel was baie happy daar. Die klere, die kostuums, die make-up, die rehearsals, it was proper. It was on a big stage en ons het 'n auditorium ook gehad met wat ek dink met 400 sitplekke. So dit was By die hoërskool. Ja, Baie pragtige auditorium, baie mooi. Balletskool ook daar. Ek het nooit aan die ballet. Ek het nie daartoe gedans nie. Ek wonder hoekom nie. Maar ek het maar ander goed gedoen, sport. Die gumboot gedoen. Die gumboots. Ja, netbal, Assai. landloop. En het jy daar so was jy daar soos, ooh, hierdie is actually, mens kan gaan drama soort, mens kan hier 'n career maak, of was dit nie vir jou, was dit maar net soos Nee, ek het nie regtig geweet hoe mens dit doen nie. Want nee, dit was hoe toe na matriek toe was ek nogal, ek het nie vir iets ingeskryf nie, want ek het nie geweet wat mens doen nie. Okay. Drama as vak op skool gehad? Was daar Nee, ek het nie drama? drama as vak. Ek het kuns gehad, kuns tot graad 12 en ons het 'n baie, ja, ek weet nie, ek het eerder die kuns verkies oor die drama. So daar was drama as vak. Ja, daar was drama as vak. Dis interessant. Is jy nie daar? Maar ek dink dit was meer, ek wil nie sê tegnies nie, meer akademies. Ja, meer So, teorie. Meer teorie, ja. Maybe was dit, maar ek het nie wat ek gesien Geen het nie. Ek was soos, onderwyser I could jou. have my own. Geen onderwyser jou na die operette gesê, "Rico, jy moet." O ja, nee, daar was. Hy is, daar was, ek het baie support gehad. Dit was ook vir my, ek dink my tyd in hoërskool, ek was baie na aan die vroue onderwysers ook. I think we met each other and they could see me for who I am. Ek dink ook omdat ek bietjie meer, dink ek, nie meer nie, maar ek was volwasse vir my ouderdom toe al. So ek het nogal die sterk matriarge aangetrek. So ek onthou Hinet Kombrink, sy was ook so fabulous onderwyser en sy het so mooi aangetrek. Sy was so stunning vir my en sy het my kostuums ook design en ek onthou, ja, we had a special thing waar sy gegaan het, soos, maar jy weet, jy is En dink jy dit link met wat jy vroeër gesê het met die kind onder die tafel wees wat alles hoor en luister en is meestal volwassenes Ja, ek dink gewees? dis dit, maar ook as kind dink ek I could also respond. Ek sal hoor, luister, observeer, maar ek kan ook, ek is ook 'n klankbord, dink ek, van vroeg af al gewees. Okay. Ja, want ek meen, in ons tyd, ek is nog 'n bietjie ouer as jy. Maar kinders was maar so of, jy weet, gesien en nie gehoor. Jy het nie of in, jy weet, volwasse gesprekke. Nee, ek dink ek het juist te veel gehoor partykeer. Maar dat jy actually kon ook voice is interessant. Ja, definitief. Ja, so miskien het jy net van kleins af ook daai 'n verstand of 'n like 'n begrip begin kry vir mense en Ja, ander ek dink vrouens so. Ek dink my ouers is van vroeg af al, is my ouers geskei, so ek dink om ook in so tipe iets groot te word, my se wêreld bring baie, ek weet nie, mens moet nogal vinnig leer, want dit shatter so half, so die En dan of begin ek jy dink so ook die survival bring 'n baie interessante, of ek dink in my lewe het dit, om as kind in te survive en sulke goed, en daar's verskillende opsette in die families. So it's a lot to deal with, maar ek het altyd geweet dat dit vir my goed is. Ek wou verstaan, ek wou die kompleksiteite altyd, nie dat ek dit altyd verstaan het nie, maar ek was in dit, ek was in dit, so ek moes sin maak van Ja, en ek dink dis mens ook dan vreeslik, bewus word en Vreeslik. kan observeer en luister en informasie kry, sodat jy kan verstaan. I guess. Ja, nee. Baie interessant. En dink jy dit het direk invloed gehad op die, dat jy die tipe karakters gekies het wat jy weet In my show? Ja. Ja, ek wonder nogal, want dit voel maar ek dink baie van die karakters is ook maar mense wat ek ook observeer het. Ja. Want jy's van daai skill van net soos te kan En luister interessant genoeg, baie van daai karakters, dit kom uit my eie mense met wie ek al te doen gehad het. Wel, hulle is verskriklik vol rond en relatable en believable. Ek dink baie van dit is ook 'n kombinasie van mense. So dis nie, maar daar's baie spesifieke figure wat elkeen is op sy pedestal of verteenwoordig 'n baie sterk iets wat hulle na die wêreld toe uitstuur. Ja. So waar het jy toe nou die oomblik so jy het net na matriek het jy toe nou nie gaan swat nie? Nee, ek het maar Dus jy ek is het ek het ehm ek het toe my ma toe in Secunda gebly en ons het bietjie daar ons bande weer mooi herenig, veral omdat ek so lank weg van die huis af was. So dit was 'n spesiale tyd vir ons en ek het toe au pair, ek het 'n klein ja, ek het 'n werk gekry as 'n au pair in Secunda en dit was vir my baie goed. En toe van daar af toe het ek ingeskryf by Stellenbosch vir drama. En wat het gebeur tot dat jy gegaan het? O, okay, actually. Ek dink ja, wat het gebeur? Ja, ek weet nie waar daai idee vandaan gekom het nie. Ek onthou net ek het iemand by die gym, Morney, gevra om vir my te help met 'n dansie, want ons moes mos nou audisie doen. O, vir die drama. Ja. So toe het Morney vir my baie mooi gehelp met Born This Way. Ja, baie spesifieke Lady Gaga. Lady Gaga, ja. Oh, wow. Ja. Toe so dit het ek weet nie hoe het ek daar gekom nie, Emil. Ek weet wel dit was nogal, dit was weird, want die dogtertjie na wie ek gekyk het, ek het haar na 'n Moms and Tots groepie toe gevat in Secunda en die vrou wat dit aangebied het, het eendag net random vir my gesê, "Hoorie, daar's 'n dominee in Stellenbosch en hulle het 'n oop kamer. Ek weet nie hoekom sê ek dit vir jou nie, maar as jy dalk." Sy het toe nou geweet ek wil Stellenbosch toe gaan, maar daai was so half, want ek het ook nie blyplek gehad nie en ek het ook besluit ek wil nie koshuis toe weer gaan nie. So toe weet ek wel, as daai sein deurkom na my toe, dan is dit dalk 'n teken, dan moet ek Stellenbosch toe gaan. Toe kry ek die verblyf en toe sê die Toe dominee weet jy eintlik al jy gaan drama swat. Ek dink toe was dit 'n idee gewees. Ja, maar ek dink nee, toe ons moes seker nou al ingeskryf het. Ja, so ek dink ek het al ingeskryf, maar ek het verblyf gesoek en dit was so moeilik en toe dit net van hoe sy iemand ken in Stellenbosch, kamer oop Nee. en hy wou eintlik toe nie studente gehad het nie, toe het ek vir hom oortuig dat ek die beste ding sal wees wat daar by jou gaan kom bly, en dit was. So ja, toe is ek Stellenbosch toe en never looked back. Ja, en toe jy Never looked drama back. gaan swat het, en wat was jou idee van as jy nou klaar is, dat jy sou aktrise word of Ek dink nie eintlik jy nie? Ek het nie geweet eintlik wat doen mens met dit nie. Nee, ek dink miskien was daar dalk drome om in 'n sepie te wees. Miskien was ons almal maar op Sewende Laan wees. Of dit was mos maar al wat jy Ja, dit was so of hoe gaan jy nou op Sewende Laan wees as jy drama swat? Maar ek het dink nie ek het 'n my leefwêreld was baie of klein in 'n mate dat ek nie geweet het wat mens nou regtig doen met dit nie. Ek weet ons was Madame Zingara toe, of nee, wat was die ander sirkus wat by Monte Casino was, die groot Russian circus? Oh. Was nie Cirque de le Cirque du Soleil. Soleil. Ek sê Cirque de Soleil. Cirque Du Soleil. de Soleil. De Soleil. De Soleil. Hallo, dit Soleil gaan, hè? Dis 'n lekker naam. Soleil. Soleil en jy. Soleil die boere. Maar seker maar ek het weet nie, ek het net geweet daar moes iets wees. Iets het my getrek. Handjie gesê, "Kom hierso." Ja. Want ek het ook nooit geweet like that is something. Ek het na matriek by my pa gaan werk, want ek was ook soos, I don't know what, en toe het ek 'n loopbaansvoorligtingsprofessor gaan sien. Dr. Jacques Nel. En Ja, wat het wat my ma die appointment gemaak en ek onthou net ons het soos gechat, soos lank gechat. En aan die einde daarvan toe sê sy soos, "Hierso is die aansoekvorm vir Tuks drama. Gaan swat drama, as jou ouers nie verstaan nie, laat hulle my bel." En dit was net soos Okay, Maar goed. Ek gaan dit doen. Maar nou onthou ek nou dat jy dit sê, Tuks, ek dink ek sou ook eers Potch toe gegaan het, maar toe is daar nie 'n drama fakulteit nie. Toe is dit Tikkies, maar iets in dit, ek weet nie, ek het iewers in my kop gehad Stellenbosch. Ja, Stellenbosch het mos nou maar die Ja, maar ek dink daar was dit ook appeal van dis dit nou was nie pedigree. Joef, ja, maar ook om nou Stellenbosch toe te gaan, was nou nie was maar moeilik om die ouers te Geld. Oorreed. Geld, jy weet, en is duur en maar toe werk En ek is dit uit. nou drama? Wat Is gaan nou, jy nou en wat doen? gaan, en dit was ook die ding. Wat gaan jy nou met hierdie drama graad doen? Was dit? Ja, nee, ek dink veral van my pa se kant af. Is vreeslik bekommerd. Ja, ek dink dit is die, Dis mos maar altyd die die storie. Bekommerdheid. It's class, hulle, ek dink as hulle nie bekommerd is nie, is dit eintlik fout. Ja. Ek was eintlik bly is bekommerd. Wees bietjie bekommerd. Ja. Ja, jy gaan iets doen, 'n challenging ding. Jy sit jouself. Jog, ja. Okay, en toe is dit nou 3 jaar Stellenbosch Dis dit nou 3 jaar op Stellenbosch. En toe slat jy na die 3 industrie jaar in. Stellenbosch, jog, dit voel soos 'n leeftyd terug. Daar het so baie in daai tyd ook gebeur. Jog, mens was besig. Ek het baie myself nogal in dit ingegooi. Ja, I was really there for it. Ja, dis wel seker van my lekkerste tye. Ja, dit was moeilike tye. Ek het nog Dit is moeilik, maar jy maar kan jy kan so fokus en dit is so lekker. Dit is so baie inligting en dis en mense jy en weet, dit plays is en alles wat jy speel moet doen, en dis jy moet net dit doen. en jy leer jou craft. Jy kan ek onthou ook hoe dit so in jou liggaam gaan lê, hoe jy jouself leer ken. Dis lekker. Maar ja, so toe daarna, wat het toe daarna gebeur? Sjoe. Baie lank face painting gedoen en baie lank nog gewaitress. Okay, in die mall, in Canal Walk. Face, nee, amper O, na kinders se partytjies. Kinderpartytjies gedoen, maar ook face paint, ja, baie kinderpartytjies, maar ook face painting by die Blou Klip in Mark. Ek het my eie stalletjie daar gehad. Maar ek was nooit, ek onthou die een oomblik waar ek vir 'n meisie moes Frozen verf, maar ek het toe gesukkel met die sneeuvlokkie op die wang en so meer soos of hoe meer ek sukkel, hoe meer maak ek net hierdie vlokkies so groter en ek onthou net sy het in die spieël gekyk en dit toe gaan afwas. Dit was baie sad. Toe is ek so, oh, ek is nie eers goed in hierdie nie. So ek het baie nou ontkomings gehad met daai face painting, want jy moet vinnig verf. O ja. Ja. Kinders sit nie stil nie. Kinders sit nie stil nie, maar dit was wonderlik. Baie met kinders gewerk en ja, vra jy my nou eintlik wat ek alles gedoen het? Nee. Nee, wel, ek kan vertel. Maar net ook gewaitress, dit was ook baie lekker. Waar het jy gewaitress? Ek het gewaitress by Jene, dit was lekker. Dis min mense wat ek hoor wat sê waitering was wel Stellenbosch. lekker. Ek het by Bistro 13 op die Blou Klippenpad. Nee, Blou Klippen nie, Baden Powell pad. Daar het ek lank gewaitress en ek het by 'n pizzeria, Renaissance in Stellenbosch, ja. Die ding van dit is soos jy met mense kan lees en jy kan, ag, dit is so lekker. Jy speel so 'n bietjie met die mense. Jy sê sommer vir die oom, weet jy oom, ek dink jy lyk nou of tannie, jy dit. Ja, ja. Maar jy speel eintlik 'n baie belangrike rol as 'n waitress, het ek besef. Influence. Ja, hoe mens ook 'n mediator is partykeer tussen mense. If you pick things up. Well, I mean, you have that skill. Ja, of dalk het ek net ter hopeloos te veel daarin geleen, maar Wel, dit maak sin. Dit pas in die legkaart. Dit en toe ons het, ja, en toe het ek bietjie by die Woordfees gaan werk in die admin kantoor. Ek was ook daar. Ja, was jy? Ja, ons vir die woord vir die media liaison. Ag. En toe net wonderlik, toe het ek eendag vir Juanita ontmoet. Juanita. Juanita Kotse. Oh, it costume. Director en 'n vlam van 'n vrou. Ek het baie, ja, ek het saam met haar begin werk en ons is toe op 'n daar het ek baie geleer. Baie toe ek dink daar's ek eintlik geskool vir wat ek nou doen. Daar was ek geskool vir die lewe. Daar het sy my bietjie gehou en reggetrek en gewys wat dit is. Soos 'n mentor. Gementor, ja. Ja, Regtig gewys wat dit is hoe om met mense te werk. Hoe almal ook net daar opdaag en jy net moet hande vat en so, ja, sag met mense wees en mense sien vir wie hulle is. Ja, dis nogal baie deep principles. Ja. Ja, 'n mentor is so 'n valuable ding, maar ons tyd Maar is ek voel ons skaars. Ja, en ek het nou die dag daaroor gedink dat ons in die bedryf baie so dit voel so bietjie stram as mens gaan soos 'n mentorskap program, maar that's not what it is. Dis eintlik net ook 'n support group. 'n Support groepie om te gaan as jy, omdat ons ook so baie alleen werk, dat en ek kom nou agter, natuurlik begin ek nou bietjie meer uitreik na mense toe. Ek dink ek het nog altyd dit gedoen, maar ek besef nou dat hoe belangrik dit is om in 'n span te werk. En Waar het jy toe nou, kyk, want jou Instagram, daai die hele O, Hello Sissa ding, is dit, waar is die dag wat jy gegaan het, "You know what, I want to do this. Oh, I'm going to try this"? Ek dink daar, sjoe, dat was quite a special moment for me op social media, want ek dink ek het altyd die huiskonserte gedoen. Maar hoe meer mense van jou weet tog, hoe meer mense sal na jou shows toe kom. So Building a following. en maar ek dink ek het dalk ietsie daar raak geslaan of getap waar dit het eintlik net in my, nee, ek wil nie sê my skoot kom val nie, maar ek het dit net, dit was mos 'n voice note wat omgegaan het O, van 'n tannie of net wat ek weet gegaan het, "Sissa, jy weet, jy moet nou pas op vir die wolfkop besigheid," en Ek onthou jy, dit was mos 'n verskriklike waarskuwing van die drugs en die die drie op polisie 'n word poolnoedel of en so die, iets. wel, daai was toe nou, ek dink O, dit was jou daai was my spin-off, ja. Dis Die brilliant. drie girls op die pool noodle. Ja, that was Maar toe het jy al Maar ek dink daai was net 'n dit was 'n impetus vir my gewees om hierdie karakter te ontgin wat optree as 'n waarskuwingsteken vir haar dogter, en ek het net besef dat daar so baie dinge is waarmee ons groot geword het en heeltyd waarskuwings van moenie dit doen nie en dit en dit en dit was eintlik, miskien was dit ook net 'n manier vir my om uitlating te gee aan al daai stoptekens en nie dit nie en pas op vir dit en die duiwel en die Pokémon en die Lay's chips en die, oh, Wel, ek meen, jy het obviously toe uiting gegee vir baie mense of 'n plek gegee vir ander mense om sonder net te dat ek dit eintlik besef het. Dit was nooit die idee om dit was net 'n ja, jy het dit baie raak gevat en jy kon dit Ja, ek dink komies. ek kon dit en ek het dit so geniet. Dit was so lekker vir my was my lekker om die video's of dit is my lekker om die There's a video's lot te of like important things that you say in that. Ja. Maar jy dis dit op met 'n en dis hoe mense dit kan verteer, maklik. Verteer, ja. Nee, ek dink sy was so, ja, dit is 'n groot deel van, ek dink, me coming out en om 'n spreekbuis te kry, om daai karakter baie lewe te gegee het. Ons het mekaar en sy kom ook weg met baie, want daar's eintlik 'n bietjie van 'n Ja, jy weet, sy sy verstaan self sy limits en sukkel ook maar, ja, sy sukkel ook maar met baie dingetjies in haar lewe is nie perfek nie, so sy Ek dink dis wat haar so en die ding is relatable ook maak. omdat sy met haar dogter ook praat, is daar is nie 'n filter nie. So ek hoef ook nie te veel te dink oor, of sy, die karakter, hoef nie te veel te dink Yes, oor jy weet die is ek nou POV. korrek of is ek nou wat sê ek nou, hoe gaan die mense dit nou opvat? Dit is ook net daai, kan ons dit gou-gou vir 'n oomblik regtig sê hoe dit met ons gaan? Ja, ja. En ek dink maar wat daai die line wat dit vir my geword het ook, "Hallo Sissa, ek hoop dit gaan goed," het in my eie wese was dit ook net hierdie mantra, dink ek nou, wat dit soos, it's really a wishing well. En Sissa is daar buite, vrouens, al die vrouens. Ons lineage, ons hoe ons hier gekom het, om erkenning te gee vir mekaar en vrouens vir mekaar. So ek dink dit het dit geraak, dit het daai iets in my ontwaak wat dit soos 'n it's actually a mantra. So Ja, so die not vrou se actually voice note wat ek hoop dit gaan goed met jou in stede van ja, ek slaan ag op jou, ek gee my energie vir jou. Ja. Want ek dink soos in die voice note, want dit was baie 'n waarskuwing en so of 'n eng konservatiewe kyk na klomp goed, maar ek dink wat jou ook kan raak wat is dis obviously iemand se ma wat dit kom uit so 'n baie goed vrees vrees omdat sy lief vrees is vir vir die haar kind en haar onbekende, wil beskerm. Kyk, soos Maar ek dink dit is vir my die mooiste ding ook, die ons ouers wat juis daai het. Nie altyd al die En ek antwoorde of begrip het nie, maar begrip het nie, net maar wil baie van, I don't verstaan. want you to get hurt. Ja. It's actually very soft. Hulle, ja. Ja, just and to take it took off. It took off, ja. En it really, ja, it took off. Dit was so, ja, ek bedoel, dit was net, it just worked. En was dit vir jou, ja, om skielik soveel aandag te kry? Hoe was daai vir jou? Ek dink dit het gradually gebeur. So dit was nooit Ja, want jy hierdie het voor dit al video's en goed gemaak. Ja, maar ek dink op daai, ek dink van dit af was daar 'n daar was toe explosion, maar ek dink ook nie eintlik regtig verstaan wat dit beteken nie. Dis nou views, is dit nou o, daar's meer mense wat kyk. Maar ek dink ek het besef dat ek gaan dit moet gebruik ook, want daar is ek wil nie Hier is net nou 'n golf. Ja, hier's 'n golf en ek wil eintlik, ek wil die mense lok na daar's meer. Daar's 'n Ja, daar daar's was 'n show, daar's 'n Yes, jy het 'n ander doel huiskonsert, gehad daar's daarmee. 'n kom ons bring die mense bymekaar. So ek dink nie dit was ooit vir my Dan verstaan ek wat jy bedoel. Maar Het dit in was jou skoot amazing geval. om te It was weet. just the right thing at the right time. Ja. But it just dit was net dit het regtig, ja, dit het net gevoel asof dit so moes wees in 'n manier without me even trying too hard almost. Maar wat vir my Up amazing until is, there. Dit was net 'n soos jy ons nou vertel het, is dit maak sin hoe jy jou paadjie eintlik so gebou het, dat daai oomblik you kind of ready for it. That was kind of your thing to pick up on this woman, understand where she's coming from. Om dit Ek dink so. toeganklik te maak vir almal en te En lag om 'n en om 'n voice te hê. Ja. En ek dink die 'n Voice probleem wat in die nie wag nie, wat hoef te wag, wat mense sê, wat mense vir my sê, ek wou nie wag nie. Dit was die ding. Ek was so moeg gewag. Here, wag jou lewe om. Ja, nee, en wag vir daai Wag vir tot iemand vir jou geleentheid, wag sê, vir, ja. jy mag nou. En dit het net eintlik vir my bewys dat mens baie min nodig het. Jy het mense nodig. You need an audience, but you also need yourself to. Ja, en ongelukkig die negatiewe daarvan, soos mense wat buite dit staan of kyk daarna, sal gaan, "O, oh, jy het nou, jy weet, gesell out, jy het nou overnight net, jy probeer nou snaaks wees en goeters," en dan dis vir my fascinating om dan te hoor it's not that, it was like an entire build up to that moment where it was all of the preparation, all that you've been influenced and was going through, het jou geshape om in daai plek te wees waar jy so iets kon aangryp. En onthou, In die daai plek. was, thank you for recognizing that, want ek dink mens dit is presies dit. Dit is never just an It's overnight not thing. something that I'm just Maybe ja. Ja, Die video het overnight is oornag baie views gekry, die een video, maar dis die enigste ding wat overnight gebeur het. My skoubie groei oornag. Maar daar's baie min dinge wat Maar die huiskonserte ding, ek het weer daaraan gedink net dat daai was nie die eerste show nie. So die huiskonsert ding was ook 'n was 'n trial, ons was daar was 'n paar wat voor dit gebeur het. Voordat daar, so daar's baie Ja, en dit was was a baie way to gekap in die bring pad attention. en yes, Dus okay, hier kan ek audience inlok. Ja, te en kry gaan om net hierdie hier te kom baie en te vreemde sien. idee werk. Ja. En toe gaan dit ook baie goed. I mean, jou eerste dit was die eerste huiskonsert wat jy net jy was, nee. Vrou. Vrou. Dit was in Stellenbosch gewees, ja. Ek sien. Ja. En hoeveel shows het jy daarvan gedoen? Ek dink 180, ja. Jessie. 180 oor 'n kwessie van 2 en 'n half jaar. En jy ooit gevoel like die social media, daar was toe dan gekom op 'n plek waar jy so gevoel het daar's verwagtinge en jy moet heeltyd dit voer en voer en voer? Ja, ek dink so. Eintlik maar net verwagtinge van myself, maar ek dink net vir my was dit net eintlik, it was, and not that dit is net vir my, even in my kapasiteit, nogal baie om te handle. Dis vreemd om jou eie content te maak, om jou vinger eintlik in al jou pies te hê. En ek dink wat toe gebeur het, is dan kry mens endorsements en influencer, which is now, dit is so weird ding vir my. Smaakmaker. Smaakmaker. Dit is vir my 'n interessante konsep, maar ek het besef dat ek baie van my kreatiwiteit het ek daarin gestoot. En toe dit vir my dit voel dan mens werk eintlik dan nou net vir jou socials. Jy weet, en alles wat jy aan werk, word daar buite gesit waar daai Ja, en is quick die oomblik van om regtig to hone in on your creations, dit is vir my gevoel soos alles voel so half daar buite. En dit is nou, ek probeer nou 'n bietjie 'n ander metode, so wanneer ek iets deel, is dit regtig iets wat ek wil deel en goed waaraan ek glo en om dinge bietjie meer stiller te hou vir myself tot dit regtig kan uit. So, So jy het 'n bietjie teruggesny en Ja, ek het. Ek het. En dan raak dit ook, ag, maar dis ook die weird ding, want dan is ek soos, ag, hierdie followers, like jy wil hulle so, like, thank you for following me. Ja, I really ek moet julle appreciate that nou you appreciate me, maar ek het nie, ek het eintlik op 'n stadium verskriklik leeg gevoel. Eintlik net ja, sielsmoeg leeg dat jy Ja, en ook, ek dink you give a lot en dit is ook net, dit is net Because I think essentially, sorry, jy is 'n storieverteller. Dis wat toe ek jou een vrou stuk gesien het, like you're taking us on a journey and telling us about these women in your life and you've met. And social media, veral kort, short form content, jy kan nie, daar's nie plek. En ek het nog steeds probeer om die in te sit, al is dit die short vorm, maar ja, dis 'n moeilike balans. Nie 'n moeilike balans nie, dis 'n balans. Ek gaan beter daaroor praat. Dit is net 'n balans wat ek moet vind. Ja, ek sien dit so amper soos asof die socials is of die trailer vir die lok tot die actual movie. Ja, absoluut. Maar dan Ek dink ek wou ook net gaan, ek wil minder scroll en minder op my foon wees. So ek wil nie goed daar buite sit dat mense eintlik, ek wil hê jy moet kom kyk. Kom ons kom eerder by mekaar. Ja. En gaan jy nog huiskonserte doen? Wil jy Ja, nog ek huiskonserte dink doen? ek gaan dit 'n bietjie rustiger vat, maar ek betree in 'n ander veld in wat nog vir my, dis ook soos daai ding, ek het nou Rick Rubin se The Creative Act. Het jy al gehoor van dit? Ek ken vir Rick Rubin, ja. Maar ek het 'n audioboek nou, die audioboek geluister en ek is so geïnspireerd deur daai man en hoe hy praat van hoe die universe vir ons baie duidelik dat ons deel is van 'n kreatiewe stroom en wanneer mens intap in daai stroom, voel dit ook nie soos werk nie. Of jy weet, soos ons almal het dit tot ons beskikking, maar ons weerhou onsself van dit baie. En ek dink partykeer as mens so 'n bietjie burnt out is of die gevoel van ons doen so baie verskillende goed dat ons stroom word uitgeput in 'n manier. Maar ek kry nogal requests vir damesoggende en om as 'n gasspreker op te tree en dis iets wat ek dink ek wil dalk bietjie meer dit, ja, bietjie my eerbare stof, nie eerbaar, that's not the word, maar op 'n eerlike manier. Ja, so ek weet karakters that show, maar om bietjie meer van my vulnerability te deel wat ek dink ek op tot nou toe nogal, ek is Sensitief vir, ja, wat ek deel, maar ek voel ek wil graag met vrouens. Dit was die lekkerste vir my om veral te gesels oor waardeur ons as vrouens gaan en die goed waar ek wonder en ek gaan nie as 'n ek hopelik gaan ek motiveer deur partykeer te sê dat ek nie so gemotiveerd voel nie. So dis nie 'n ja, Realness. is nie 'n Ja, ons almal ons kan nie pas heeltyd nou net weer in 'n size 8 in en nou het ons, it's not that type of ja. En maar jy's so goed met komedie, jy het so 'n natuurlike aanvoeling vir Dankie, Emil. improvisasie. Jy I mean, ons ook. het onsself 'n stage gedeel of 'n huis. Ons het konsert ook huis stage. gedeel, ja. Ja. En ja, so ek hoop jy hou nog aan met speel en Ek dink ek wil meer nou komedie. ek wil nou ook weer komedie. bietjie saam speel. Ja. Mens mis dit nogal. Ek mis Ja, ons moet bietjie. ja. Dalk is daar ietsiekie in die in die pipeline. En TV en filmwerk en goeders, is dit nog ietsie wat jy Ag, ek hou niks van dit nie. Nee, ek joke. Ek spot, ek Dit, maar spot. daar is Ek het 'n romanties vis, Ja, daar is romantifisering van rondom om 'n film en dan sê ek altyd mense soos dis glad nie romanties nie. Soos teater is romanties, want daar het jy Ja, is baie romanties. hier is Ja. 'n kamera. Nou het ek 'n scene met jou, maar as gevolg van location kan ons nie Dit gou saam oefen. op dieselfde plek wees nie, want ons die plek waar die kamera moet daar wees. Dan speel ek die Dis scene teen eintlik jou. dit is so bizar eintlik. Dan soos act ek nou Ja, met iemand wat nie daar is nie. Of ek doen die einde van die film eerste. Ja. Want ons is nou daai location. Want ons is nou daar. Hæ? Nee. Nee, ag, weet jy wat, Emil, laat ek vir jou so sê. Ek is baie ek dink nog nie ek het tot nou toe was dit vir my lekker in die goed wat ek gedoen het. Ek dink maar hierdie jaar kom daar ook, daar kom 'n paar goedjies, 'n bietjie Maar lekker, gaan so op die kassie sien. 'n bietjie op die kassie, ja. Okay. So ek is bly vir projekte wat 'n bietjie aangaan, wat mens bietjie langer kan speel, anders te voel dit ook net so kortstondig. Ja. Een keer om die son, een keer, letterlik. Self. Wat een was jy? Niggie. Ek was die Spanish dance instructor. Oh Salsa. wow, oh wow, jy het Salsa. vertel van dit. Jy was baie goed. Sorry, ek het nog eers vir jou gesê nee, you were gorgeous in Ek het dit it. nog nie gesien nie. Jy was so goed. Hoe Was jy dit? ja, very good. Ja nee. Alle mense really het alles earned gedink it. ek is so, maar anyway, dis nou, wat het jy gedoen, niggie? Niggie het vir Jacques bes. Wat is Jacques se karakter? O. Nee, ek weet nie. Niggie het vir Jacques probeer verlei. Oh, Ja, dronk gespeel. Ek love it om ons om dronk te speel en is dit net vir my so lekker en ja, maar dit is net ook so 'n funny ding, nê. Nee. Ja, dit was baie kort oomblik van dronk speel, ja. Okay. Of Fine. net tipsy. Ja. Het jy al dronk gespeel? Nee, soos vir Vir acting eksamen of Dit kan iets baie keer. Wil jy gou saam met dronk speel net vir 'n oomblik? Vir nou? Ja. Okay. So ons het al wat 4 glase wyn in. Ons chat. Dis is 4 glase wyn. Ja. Ja, ek dink dit was ja, 4 bottels. Nee, glase. Ja, glase. Dit was flip. Dit is so lekker om jou te sien, regtig. Ja. Ja, want die keus van dronk speel is mense Nee, maar wag net probeer gou. om nie Ja, dronk te wees. spes nie, So hulle ja, overcompensate. ja. Maar ek wil net vir jou sê en maak nou nie saak wat alles ek nou vanaand, ek het baie goed gesê, maar net soos ek jy lyk regtig goed. So, Ja. Drank. Waar is jou ma nou? Sorry, ek is so sorry, kan ek gou waar is jou badkamer? Nee, ons sal nog 'n oomblik vind. Sê vir my, vertel vir my van musiek in jou. Wat se musiek Wat wil was jy in die met die huis? Toe jy groot geword het. Ek het groot geword met Alphaville, met Roxette, Nice. met Bad Boys Blue, Yes, met If There's a Man on the Moon, Can You Hear Me Calling You? Please save me from sharing my love with two. With two. Dear man on the moon. En ek het met Chris de Burgh Oh ja. en met, oh, ek het vanoggend met Patricia Loos. Ja, doen Ek het nuus. gewone man kry is salaris. Ja. Ek het nuus. Dis nuus vir jou. En met daar was seker bietjie Bump. O, yes, Bump was Bump groot. was groot. Bump 5. Bump 5. Bang bang Bang, balang balang, balang bang. Nee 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 nee. Het lekker geryf. En But Blue, I'm Blue da ba di Ja, so da my ba da. ma was baie lief vir musiek en my pa ook. So musiek was 'n groot deel van ek ken eintlik nog steeds eintlik net, ek is so half, as Jy jy is vir nog my daar. nou Charli XCX, dan gaan ek, "Wie's dit?" Nee, nie regtig nie, maar Ek ek kan was sê Chris de ook. Burgh, dan sê Ja, ek dat soos, is soos ek weet. Ja, Spanish Train. Ja. Yes, man, was my pa se favorite. Oef, Hy was een van daai CD's wat ja, en R.E.M. en Just another poor boy. Ooh. En ek onthou ek het 'n iPod Nano gekry in graad 10 en toe het my neefies vir my Black Sabbath opgesit. Jee. Dis dit is. I am Iron Man. Dit was so cool. Die Black Sabbath het my ook nogal groot gemaak, of hulle het toe nou 'n bietjie daai en Arcade Fire en baie Coldplay geluister. Oh, yes. So ja, musiek, ek het Fix baie it. oog, ek onthou in die hoërskool het ek myself aan die aand in die slaap gehuil met Coldplay. It was just like die melankolie van die musiek het my hart Very that. verstaan. Is daar iets wat jy so in privaat luister wat jy vir niemand anders sal sê nie? Wat jy skielik afsit as iemand inkom? Of nie regtig nie? Ek hou nogal van Karen Zoid se wat is daai treffers? Suid-Afrika se. O, daai wat sy so Ja. So Vang ek vra jou mooi. Ja. Ja. Is dit baie, ja. Ek hou nogal van daai treffers en ek geniet 'n bietjie Sonja Herholdt. Ek verlang na jou. As jou windjie se arms om my vou. Die windjie se arms, jou windjie. Jou windjie. Soos in jou poep. Se arm. Wat sing? En verlang jy is die son. Ja. Iemand. Ag, ek luister, ek het nogal Magic FM discover nou. Wat is dit? Dit is so lekker. Hulle speel nie advertensies nie, hulle speel net treffers. Wow. More, ja. Wat is die More hits golflengte? than a Mike Tyson fight. Dis die Magic ene. FM. Ja, Magic FM. Magic FM. Magic FM 828 AM. 828. 828 AM. Listen to Magic FM. Ah, wow. Yeah. Yes, see. Public announcement spot hier. Maar dan seker net in mono, nie stereo nie. AM. I don't Seker, know. ja. Hoorie, een van my favourite vrae om te vra is three dinner guests, dead or O. alive. Ah! Tell me. Wow. Ek sou Oeh, Nina Simone. Wow. Okay. Ja. Nina Simone en Fascinating. Ja, dit nogals. Ja. Nina Simone en dan sou ek vir Boeddha aan die tafel wou hê Okay. Ja. Wow. en Anna Mart. Ja, Ek hoop ek kan haar 'n bietjie ek hoop ek kan ja. Show kry, tog selfs. So is pretty much my gunsteling. Gunsteling, ja. Sy Die is storie- my gunsteling. Jy is my gunsteling. Ken jy dit nie? B is vir Bobotie. Sien ek, daar is mos daai alfabet song. C Wie doen is dit? vir Dis amazing. Ek gaan dit vir jou stuur. Z is vir Zulufoon. Jy is my Zulufoon, Zulufoon. Zulufoon. Dit is presies nou wat ek nie. Het jy ooit die storie van Clara Villiers? Met die kruiwe. Ja. Sleep sy so die duin af met die Daai was, och, ja, Oh, maar dit en is- môre. O Och, ja, dit was ek wil nie môre leef nie, pappa. Vandag wil ek leef. Jelle, wat 'n drama, wat 'n drama, Spies deurboor. So erg. Dis hom vreeslik. Vreeslik. Ag, Ek wil nie môre leef nie, pappa. Vandag wil ek leef. oh, wow. Och, daai was mooi. Ja, Hans Strydom. Ek wil eintlik 'n bietjie meer Daai ek wil goed weer bietjie kyk. meer daai goed kyk. Ek weet nie, kyk jy baie TV deesdae? Mm. I'm over it. Ek kyk baie YouTube. Is it? Ek het premium, ja, so ek kyk O. verskriklik baie. Dis nie advertensies nie en dis mense wat self content maak. So dis nie Ja, dis nie 'n geïnfluenced deur 'n channel wat sê jy moet dit en dit en dit. Anyway, so sien Nina Simone Boeta. En Anne Mart. O ja, en Anne Mart van der Merwe. Yes. En Anne Mart van der Merwe, ja. Ja, wat gaan jy Siddhartha. kook? Wat sit jy Oef. voor? Ek sal definitief vir ons 'n bietjie van 'n brothy, soupy noodle vibe doen. Ramen. Ja, dalk 'n ramentjie. En ek sal baie lekker vars vrugte hê. O, lekker. En ek sal vir ons ja, lekker wyntjie of 'n kombucha. As hy. Ja. Weet nie, dalk drink Anne Mart Ouros met sparkling water. Sy Dis drink actually dalk nogal lekker. net stout. Milk stout. Ja. Dit En sê- dalk sal ek vir ons, imagine ons elkeen kon 'n of ons kon 'n bietjie mushrooms vat. Okay. Ja. Nee, Lekker. ag, sommer net 'n Sê vir my, grappie. het jy 'n Het ek al wat? Het jy al? Het jy al wat? Ja, nee, wat? Durban toe gevlieg? Ja. As kind. Nie van die Kaap af Durban. Dit is iets wat ek nog wil doen. Dis 'n interessante roete. Ja, nog nooit daai been. Ons sidestep op. Ja. Kom ons gaan actually bietjie Durban toe. Ja. Bietjie Umhlanga. So Umhlanga. Umhlanga, ons kan by Skalk gaan bly. Umloti. Umhloti. Umhloti. Ja, Warner Beach, man se Winkelspruit. Wie Totti? 'n Gunsteling liedjie as jy een moet kies. My milkshake brings all the boys to the yard. Oh my word. Maar die Regtig. nuwe Daar's 'n nuwe een. O nee, ek love vir As jy nou vir my 'n jy soos ek gaan weer 'n liedjie speel, wat gaan jy kies? O, Jy wil nou net 'n liedjie speel. ek sal vir jou Heart of Glass van Blondie. Ooh. En ek sal vir jou, wat kan ek nog vir jou speel? Dis Heart of Glass. Ek sal vir jou Bittersweet Symphony speel. Pff, daai song is so. Dit was Tuin se favorite song. O, is dit? Ja. Ek onthou I mean, dit was dit ook is een of very ander much. DVD gewees wat Ja. hy moes so stap. Dit en Push the Button. Ek love dat Sugar Babes, is dit nie? Pussycat Dolls. Pussycat Dolls. Is dit Sugar Babes? Push the button and let me know. Dis 'n moeilike vraagie. Ek sal ook vir Ja. jou Center of the Heart speel van Roxette en The Story van Brandy Carlile. Ja. Nice. Lekker. Wel, ons moet definitief weer En 'n Amapiano song. Wat? Oeh, Kapsa Dismal se Wat? Amapiano. There's a Amapiano, daar's 'n Amapiano. Amapiano song. Ek ken nie dit nie. Ja. Oef, dit is 'n baie lekker song wat ek vir jou sal speel. Okay. Ja. Het ek nou net te opgewonde geraak? Vra my nog. Wat nog musiek vraag. Sit vandag gou vir my voor ons nou klaar is met van jou blues. O, ek het die idee was dat ek dit was vir vrou 3 en Vir jou al die show. vroutjies Oh, wat wow. Ja, it was just like a remembrance van al die vroue wat gemaak het dat ek vandag hier so is. So as ek hierdie blousie aan het, dan voel ek so my spirit animals, my spirit woman is met my. Okay. Wow. Maar Of dit is nogal soos ek dink aan my ouma, ek dink aan George, ek dink aan my ma. Ek dink aan Het iemand dit vir jou gemaak? Ek het dit actually in Stilbaai gekoop. Ja. Is dit vintage? So ek like Ek dink dit kom van Thailand af. Oh wow. Ja. Wow. Kom van Thailand af en daar was net een in die winkel. Toe sê die tannie, sy het geweet 'n baie spesiale meisie gaan daai blousie vat. Toe gaan ek, ja, tannie. En dit is en dankie. So 'n bietjie spelerig, weet my kreatiewe, my kunskant wat ek hier Ja, nee, uitleef. definitief 'n kunstigheid wat uitkom. Kunstigheid. Sy is 'n ja. kunstige Baie vrou, hoor. kleur, baie kleur, weet, klere. Ja, bietjie bont. Baie bont. Ja. Nee, maar ek seker is ek en baie ander mense sien uit om jou weer op ons kassie te sien. Ag, dankie en dankie op die verhoog, al is dit nou in 'n huis. En dalk sien hulle vir ons twee saam. Nee, Ja, dit sal my lekker wonderlik wees. wees. So lekker met Ek jou sien, ek gesels. wou ook net vra, sien jy uit na die jaar? Wat se jaar nou? Happy Die een. New Year. Happy New Year 2026. Ja. Ja, ek voel daar's 'n energieverskywing. Ja, it is the year of the fire horse. Fire horse. Hy galop. Ja, mens moet ook nie Lekker. dit doen nie, maar Ek ja, hoop. it is, we can lean back a little bit, het ek gehoor. Ja. Ja, ek dink so. I think so. I think so. Let's lean Energy back. wise, ja. Really just, ja. Let's just lean back Dit het nou nie a so bit. geklink nie, maar dit is 'n bietjie meer leaning back. I sense that. So. Ja. So lekker om jou Okay. te sien. Dankie dat jy Miel. kom kuier het. Such a pleasure. Ek sien vir jou weer. Ja, baie dankie. En dankie aan die span, En die die tegnisie. dat sy. Mooi tegnisie wat hier werk. Is dit? Ja. Ja, ons kies hulle. Nee, tak. Nee, baie cool. Oor en uit. Dankie, Emil. Dankie vir jou. Thank you, thank you, thank you, thank you. Dankie, Emil. Dis lekker. So.